Dank voor allemaal die bezoekers. Ik wil voor Koosie en voor Fyntie baie welkom sê bij ons. Ik hoop jullie geniet het vanavond en voel vrij om Floorsie wat vanavond hier bij ons is. Mag die Heere jou sien om Floors en mag die Heere jou help. Amen. Kom ons staan so raak ons stil voor die Heere. Hemelse Vader, wat een groot voorrecht is het vanavond, Heere, om in die naam van alle namen bij elkaar te komen. Heere, Heere, daar is baie name, Heere, maar ek eer u vir hierdie naam wat ons losgekoop het, Heere. Heere, dat ons Vader een toekomst gee, ons eer u. Was so groot altijd gesê, glory, ons het een toekomst, en ek wil vanmorgen sê, vanavond sê, dankie Heere, ons het een toekomst, en die Heere, Heere, ek sê vir u baie dankie dat die woord sê, die goeie werk wat u begin het, u sal het self voleindig, ons prys die heilige naam. Heere, ek bid vanavond vir die salwing van die Heere, die salwing wat die Heere, wat die juke sal verbreek. Ek bid vanavond vir pastoor Marius, Heere, daar waar hy siek voel, Heere, ek bid in die naam van Jesus Christus, het jy hom sal aanraak, Heere. Heere, ek wil vanavond vir u baie dankie sê vir die groot voorrecht wat ons het, dat hulle vanavond hier by ons is. Heere, sien hulle en salf hulle. Ek wil vanavond vir elke broer, elke sister, baie dankie sê, in die naam van Jesus Christus, Heere, dat hulle vanavond opgekom het. Heere, ek bid, dis die kinders, Heere. Heere, u ken hulle beter as het hulle hulle self ken. Heere, dit wat hulle vanavond nodig het, gee dit vir hulle uit die hemel uit, asseblief, Heere. Ons prijs die heilige naam, ons het die baie lief, Heere. Ons herken vanavond, Heere, u is die Alfa, die Omega, u is die einde. Heere, u is ons alles, ons prijs die heilige naam, in Jesus naam. In Jesus naam, dankie Heere, ons prijs die grote naam, in Jesus naam, prijs God, prijs die Heere. Ek wil vanavond vir Dr. Marius en sister Joni, baie baie welkom sê vir ons. Pastoor, is een groot voorrecht om julle hier by ons te hê. Baie baie dankie, ons kon nie meer gewag het nie, dis die eerste keer ooit wat die moderator hier by ons is. Amen. En ek wil vanavond vraag, kan ons hierdie hulle lekker portable vir welkom gee nie. En ons wil waarlik bid, pastoor Marius, die groot werk wat op jou rus, dat God jou sal toerus met kracht in die hoogte. Kan ons hier ons handen uitsteek en hulle sê nie dierbaar. Heere, ons kom vanavond in die naam van Jesus Christus. Heere, ons wil vanavond voor ons afsluit, waarlik vir hulle sê, Heere. Maar Heere, ek kom vanavond en ek wil vraag, Koning Jesus, dat jy vir pastoor Marius en vir sister Joni sal salf, Heere. Heere, die werk wat hulle het, Heere, o my God, dat julle sal oplig, Heere, dat hulle waarlik dier die wereld te getuie sal wees van die waarheid van Jesus Christus. Sien hulle, salf hulle, dankie vir hulle, Heere. Is een groot voorrecht, Heere. Heere, is vanavond met een trotse borsie wat ek kan sê, dit is my moderator. Sien hulle en salf hulle in Jesus naam. Baie dankie, Heere, ons het die baie lief in Jesus naam. Prys die Heere. En nou gaan ons lekker sing. Weet jy, ek wil net gauw vind nou, weet jy, dierbaar, as pastoor Marius altyd na by my gekom het, doepie, dit lyk my knie kop op klap. Maar ek dank die Heere Jesus Christus, toe ek waarlik sien wie hy is in die Heere, toe kom daar een rustigheid by my. En ek wil vanavond sê, kinder van God, daar moet een rustigheid by ons kom. Weet jy, so baie kere, daar jaag die duivel vir ons opdraande, afdraande, op en af in die straat, maar daar moet die rust van God moet in ons leven kom. Amen. Nou gaan ons die naam van die Heere groot maak, prys die Heere.
Prijs die Heere, prijs die God is goed, halleluja, yes. God is goed. Wie gelooft vanavond, hy is goed. Amen. Wie gelooft is al wat goed is. Amen. Wie wil op die rots bou, Jesus Christus. Yes. Amen. Kom ons singen vanavond uit ons harte diepe, asof dit ons laatste kans is. Amen. Thank you.
Afrika, sê die Heere dat jylle nie die voorrecht en die genade sal geniet om my te kan verheerlik en te kan prys soos wat jylle in hierdie aand doen in vryheid nie. Sê hierdie aand wat die Heere vir jylle sê en die goeie en die gunstige en die welaangename tye wat God jylle vergun, dat jylle my naam verheerlik, dat jylle my naam groot. Afrikaanse straten gaan daar nog bloed vloeien. Laat maar ze hebben rot van samen. En het zal niet in je natie tegen die andere natie wees nie. Het zal in je volk tegen in je volk en in je cultuur tegen in je cultuur wees. Sê die Heere, laat maar ze hebben rot van jylle. Daarom sê die Heere vanavond vir jylle in die goeie en die gunstige tye wat God jylle vergun. Dien my met jou jylle hand en met alles wat binnen in jou is, dat jy vir jou boelie kan by mekaar maak vir die maarjare. Lang jy zelf een rof, dat jy graan in jou skuur kan kry, waar jy daar hongerde naar die geest kom, en mense sal soek na my woord van see tot see, en van oceaan tot oceaan, hulle sal het nie vind nie. Die Heere sê, maak val jylle skure, maak val jou hart, maak val jou beker, dat jy vanavond jou deel wegbere, sê die Heere, vir die wintertye, wat oor die aarde kom weer, sê die Heere, vir hierdie vergadering, loof my, vanavond in die gunstige tye, van jylle broer. Heere sê vir jou vanavond, die kat ons hulle met bed, dat jy wel over lach vervaai, nang ons hulle berocht, dat jy my jy voel altyd jou deelgie, is so gering, nang ons hulle met bed, dat jy wel, want jy bijdra tot Godse werk, vanavond wat die Heere vir jou sê, die lach vas hulle berocht, vas hulle met bende van recht dat hy, maar waarlik jy het meer gegeen, as mense wat groot somme geld, in Godse werk in stoot, omdat ek gesien het, dat jy behoefte, en die bietjie wat jy het, jou deeltjie bring, vir Godse werk, daarom sê die Heere vir jou, lach vas hulle berocht, vas hulle met bende van recht dat hy, terwijl ander honger sal lei, sal jy altyd een stukkie brood in jou huise, en daar sal altyd een dag voor jou kop wees, omdat jy die dienstknegte van God, en omdat jy die werk van die Heere te hulp gesnel het, en die tye van swaar, en die tye wat het moeilik gegaan het met jou, het jy jou hand nie terughou nie. Daarom sê die Heere, ek sal my hand ook nie terughou oor jou nie. Is vanavond wat die Heere vir hierdie gemeente sê, laat vas hulle berof vas hulle, moet nie met verbasing staan oor hoe Porter wil gaan deurbreek in heerlikheid nie. Heere sê, soos een wilde loot wat ingeënt is op die wynstok, so sal jylle wees, en die Heere sê, daar sal vrug wees, meer as wat jylle ooit verwacht het, en die wingerdstok sal sy vrug lever, en die vyeboom sal sy vye lever, en die oeslande sal een oes lever, en die stalle sal gevul wees met vee, en die kalanga sal hulle rocht dat hulle, en die krale sal haar beeste wees. Vanaf wat die Heere sê, ek voorsien vir hierdie gemeente van hulle waarlike luister. Die Heere sê, moet nie verbaas wees as een blind motor hier voor hierdie gebouw intrek en een man hier instap, en wanneer hy weggaan, sal jy weet God het voorsiening gemaakt uit die hand van die kraai vir hierdie gemeente. Heere sê,
Nangas hulle berof was hulle. Jere, sê vir jou, dat jy het gaan soek met die sieners, en jy het gaan soek met die waarsers, en jy het gaan soek laf as hulle berof dat hulle, met die tokkerlossies, met die, by die, Nangas hulle berof dat met die dolosse, en jy gaan soek Nangas hulle berof dat hulle, om te kyk of hulle nie dalk met jou sal praat nie, maar die Jere, sê jy het nie oplossings gekry nie, vanaan sê God vir jou, ek het jou nou by water van die lewe uitgebring. Die Heere sê, lach dat hulle verrof, dat jy my hoor, my voer, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe, ek bring vrymaking, en ek bring loslating, dat jy dit nie meer sal soek, dan hoe zelf het bed, dat jy my op die plekke van duisternis nie, ek bring lig in jou lewe, sê die Heere, ek bring lig in jou huwelik, ek bring lig in jou huis, dat jy sal weet, wat, dit sê aangezicht na jou toe gedraai, sê die Heere, die tye wat verby is, is achter, strek jou uit na wat voor is, want die heerlijkheid wat vir julle voorle, van jou met verbasing laat staan, vanaan wat die Heere vir jou sê, laat pas hulle berof dat jy, vir hoeveel jare het jy bitterheid, dan goed is hulle berof dat jy my oor die wijse, waarop jou ouwers jou behandel het, vanaan wat die Heere vir jou sê, nie kan dus hulle berof dat jy my weet jy nie, dat ek jou voorbereid het, van een baie speciale pad, wat ek met jou wil loop, nie die Heere sê, dat daar geen bitterheid by jou wees, oor gister en eergister nie, maar druk jou hand in die lig en sê, Heere, dankie, dankie vir dit wat achter is, want ek weet daardoor, het jy my karakter gevorm, en die Heere sê, ek gaan jou bring, my blijdskap en vreugde, wat jy gister en eergister nie geken het nie, ek is die bron van vreugde, ek gee siera, so pas, ek gee vreugde, woonie, plek van kleren, sê die Heere, dat van hulle berof, dat jy my, jylle sê vanavond, pastoor en sister van joen, dan gaan ze die berof, dat jy my, omdat jylle jylle voet in die Jordaan gesit het, en selfs jylle eie nie gespaar het nie, jylle sê alles wat jy gehad het, en alles wat jy is en wat jy het, het jylle op die altaar geplaas, vir my werk en vir my koninkryk, hoor vanaan die woord van die Heere, ek strui vir jou my soon, lang jy zelf my best dat jy my, ek stuur die leer overste, voor jylle uit in die Heere sê, hy sal met een ontblote swaard, voor jylle uitgang, en hy sal een pad gemaakt, gelijk maak, en een pad maak waar daar geen pad is nie, die berge gaan ek verskuif, die dale gaan ek opvul, sê die Heere, en waarlik sal jy weet, God het sy aan gezicht na jou toe gedraai, dat ek salf jou hande, om vir die siekes te bid, en die Heere sê, kanker sal uitval, en jy sal weet, God het sy aangezicht na jou toe gedraai, ek is geen aannemer van die persoon nie, Heere sê vir jou vanaal, man kan zelf my best, dat jy wende wel af, as ama, Selma, ek het jou versichting raak gesien, ek het jou tranen gesien, ek het jou in jou aanse geroep gehoor, en die Heere sê, ek snel jylle te help, oor die wolke van die hemel, laat vas in die rof, dat jy binde, en ek stel een engel aan, oor hier die perseel, en oor hier die bouwwerk, en die Heere sê, mense, sal wonder wat het gebeur, elke jylle wat die deelkie doen, sal versterk, en dan hoe zelf my rog, dat jy my, en met die vol beker hier weggaan, en dan sal sy ons weet nie wat het gebeur, nie die Heere sê, ek stuur my leer overste, voor jylle uit, sê die Heere van die leerskade, sê my best, en dan gaat jy my, so my lach, dat jy my rog, dat jy my, dat jy my best, dat jy my nie verbaas wees, sê die Heere oor een skielike deur, wat oopgaan, man, hoe zelf my rof was, en my bed, dat jy my vir jou, sê die Heere, skielik, onverwachtse deur, dat jy sal dit God, met sy aangezicht met jou toe gedraai, Heere sê, sal ek ooit vergeet, die pad waarwans ek jou gebring het, man, hoe zelf my bed, dat jy wend oor af, dat jy my rof, dat jy my, bababab, dat jy daar zo van af, dat jy die gemeente die een aan die ander toe draai, stel op jylle voete, sê Heere, en bid vir mekaar, met in hierdie oomblikke gebed van geloof, sonder om te twyfel, dat ek jou broer mag oplig, dat ek jou sister mag versterk, dat ek finaal staan, dat ek jylle bid vir mekaar,
Bid vir mekaar, bid vir mekaar. Nou, manga, zullen we hun dat passen. Vanaar vertroeg, Heere, Heere. Salf om, Heere, vir dit wat wij doen, Heere. Broer, bij my, salf om, sien om, Heere, Jesus. In Jesus' naam, in Jesus' naam. Baie dank, Heere, bij van die kloos. Raak om, Heere, salf om, sien om, Jesus' naam. Dank voor Jesus' naam, baie vlijzen om, Jesus' naam. Heere, dat kom op zo. Dat baie vlijzen om, Heere. Dank je wel, broer Raymond, Heere. Lig hem op, Heere. Lig hem op nou oor, hoogtes, mag je paie op, en dan blijk, Heere. Versterk hem, dit wat hy doen. Heere, sien hem. Sien hem met sy boots uit, Heere. Versterk hem. Ons verhaal het in Jesus' naam. Maar die zwakke in die vergadering sê ek is een hel. Maar die ene wat vanaan die minste voel verstaan. Ek is God. Wat dwaas is by die mens het ek uitgekies om wat wijs is te beskaam. Heere sê my kracht word in zwakheid vol. Is alle rof wat hy daar op af wat hulle. Bababas wat hy daar op af was aan. Heere, wat vanavond sê, dankie, dat er nog een plek hier in Zuid-Afrika is, waar die geest van die Heere, soos die woord sê, bij mekaar kom onder sy kinders. Dankie, Heere. Dankie dat die vanaand hier is. Baie dankie. Dankie dat die vanaand salf. Heere, dankie dat daar vanaand weer eens vir een poort wille scheer in die wolk is. En dat het skoppel sal uitgeheemelheid. Dankie, Heere, want die woord sê, jy maak dit in die raadsvergadering aan die profete bekend het, wat jy aan die volk wil sê. En ek dankie vanaand dat jy een profeet gestuur het, maar dat jy vanaand speciaal gesit om die woord van die boodskap te bring. Heere, en wij die profeet die boodskap bring, wil ek bid, Heere, dat jy om so sal sien, halleluja, Heere, uit gebiede, uit wat jy nooit sal verwacht nie, en dat jy met ons sal praat, Heere, wat jy ook nooit sal verwacht nie, maar uit jy ook sieninge sal beweeg, Heere, dat jy ook een dag sal sê, dat Godse rivier het afgekom, en ek dobber op die riviere, ek kan die wal nie haf, of kwaal nie, maar die rivier van God is bezig, om my af te neem en verder weg te neem. Heere, dat jy sal ontmoet soos nog nooit tevore. Dankie, Heere, dat jy dat nederig sal bly, maar een man van God, die gesalfde van die Heere, spreek ek vanavond voor hom uit, Heere, dat menigene, Heere, net by hom na by hom sal wees, dat daar so'n heerlijke geest by hom sal hee, dat daar allemaal net daar by hom sal na by wees, my koninge, en dan dankie vanavond in die volk gaan salf soos nog nooit tevore, Heere, dat een werkelijkheid het vanavond hier gebeur, Heere, die is die een wat die versichtinge kende, die is die een wat salf en ontmoet, die is die een wat die een of hoort, maar dankie Heere, maar dankie Heere dat jy het vanavond doen, dankie Heere dat jy vanavond salf en ontmoet soos nog nooit tevore. Kom wel in die godlike doel vanavond hier in ons binnen. En dankie Heere dat jy ons raad gesien het vanavond. Dankie Heere vir die boodskap. Ek prijs jy daarvoor. Jy waardig om geprijs te word. Dankie Heere, Vader, in Jesus' naam. Halleluja. Ons kan maar sit hier waar ons prijs die Heere. Halleluja. We vragen ons af vanavond iemand wat een getuie het tot eer van die Heere. Prijs die Heere. Ek groet die geseendes van die Heere. Niemand kom voor sister Selma. Ek groet die geseendes van die Heere.
God is goed. Halleluja, God is goed. Ek ken niemand wat so goed is soos God. Amen. Ek sien julle allemaal. Ek spreek lewe oor julle. Yes. Is julle bly om in die huis van die Here te wees? Die beste plek. David het gesê, hy staan liever nie voor hoewe van die huis van die Here as om saam. Ek kan maar sê saam die spotters is van. Vanaand wil ek net vir Dr. Marius, Erasmus, sister Jomi, baie welkom. Ons het uitgekyk vir hierdie aand. Ons is blij dat julle gekom het. Ons is soep oor ons is, ja, en ons is baie lief van julle. Ons is baie lief van julle. Ek wil net die hulle moet voor hulle kom en wil net vir hulle geskenk gee. Ek wil hulle so'n bietjie bederf. Terwyl hulle voorstaan dierbaar is, kom ons sien hulle. Hemelse Vader, wat een groot voorreg is het om vanavond vir Pastoor Marius en sister Johnny te sien. Kom hulle te salf, Heere Jesus, Heere, die taak wat voor lê, Heere. Heere, op die oomblik lyk het groot, Heere. Maar ek weet, Hemelse Vader, as hulle die dag aftrede kom, wat hulle sal sê, ons weet nie hoe het ons reg gekry nie, maar God het ons deurgedra. Heere, ek bid Vader, dat jy vir hom deure sal oopmaak, wat altyd toe was, Heere Jesus. Heere, ek bid Vader, dat deur hulle, Heere, die naam verheerlik mag word. Heere, en ek bid die seën van die Heere oor hulle af. Heere, ek wil die gesondheid oor hulle af bid, Heere. Heere, dat hulle tot hulle een dag, kopies het wat Heere, Heere, dat hulle gesond sal bly in die Heere. Baie dankie, Heere. Heere, ons kom teen die werke van die duivel. Ons bestraf het, Heere, en ons streep lewe oor hulle. In Jesus naam, Heere. Ek bid, Vader, daar waar hy ook vanaand sit en dink, ek het die probleem en die probleem. Heere, as hy die probleem uitkom, dat hy die probleem plaas gehandwoord het. Baie dankie, Heere. Ek bid, Vader, vir elke werker, Heere, dat ek Pastoor Marius se arms omhoog sal hou, dat die gemeente, Heere, vir hulle sal bid in Jesus naam. Baie dankie, ek prys U Heilige Naam. Seën hulle en salf hulle. Dankie vir hulle. Dankie, Heere. Amen. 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 Baie dankie. Ons het ons woensdag, het ons vast daar. En een woensdag, terwyl ek vast sê die geest van die Heere, en ek moet vir Pastoor Marius en vir sister Jomi sê, julle gaan hoër hoogtes behaal, as enige moderator van hierdie kerk. Julle gaan hoër hoogtes behaal. Ek bid baie vir julle, ons bid vir julle, ek dra vir julle in gebed. Jesus. En die Heere Jesus sal julle toevou in sy bloed. Jesus, amen. Heere, dankie. Prys God. Prys die Heere. Ons waardeer vir julle. Amen. Prys die Heere. Is daar nog iemand wat een getuie het tot eer van die Heere? Prys God. Ek het gedog, die wolk het uitgereen, maar prys God. Prys die Heere. Pastoor, wil pastoor een maaikie of stoot met pastoor sy stem? Naam broers en sisters, naam vrienden. Broer, is lekker om jou idee. Dankie, baie. Wie wat ons vir my vanavond toe vir jou sien, toe kon daar ook van gaas baai, wat die Heere vir ons, ach, van die strand, toe die Heere vir ons gesê het, hy moet afkom, die Heere vir ons optel. Maar dat ek geweet, dat God stuur jou iemand sien. Nou broer, vanavond wil ek om weer vir jou iets gee. Ek wil vanavond vir jou iets gee. Maar dat kom by my, ek wil vir jou sê, klein mannetjie, baie langvat, klein mannetjie, baie hoog staan, korbeentjies, baie ver loop, baie lang stem. Al wat ek vir jou daarna kan gee, dat die Heere is lief vir jou, my broer, en God gaan jou seën, soos nog dood is vir jou. Hy gaan vir jou seën, baie, baie seën, maar klein mannetjie, groot man van hart, prys die Heere, mag die Heere jou seën en die sister. Amen. Dankie, Heere. Jaspertje, ek sê Jasper sit soos op hier uit, hy wil opstaan. Jasper kon staan nie voor my kind. Prys die Heere, prys God. Ek moet net vir die Heere dankie sê, dat hy gister die duivel uit my huis het gedryf het. Ja. Wat uit my volier uitkom. Yes, Lord. Gisterochtend ek stap door my huis, buitenkant. Iets sê vir my, iets is in my huis, wat het vir my uit my volier uitkom. En ek gaan in, in een van die kamers toe. En ek sien, boe in die kast staan een boks, wat my naam opgeskrywe staan.
van uit mijn verleden uit. En ik haal die box uit. En ik knap die box. En dan kom ik op een wit plastic zakje af. Toen kom ik zak vast. Toen voel ik dat zo mijn hand brand. Toen kom ik schud. Toen zei ik voor die jongen, hier is die duivel. Want het is een zak vol Pokémons. Wat uit mijn verleden uitkomt. En ik heb hem gevraagd om mij te helpen om dit hart te vernietigen. Amen. Dat heeft mij uitgekomen. Amen. Amen. Als een visserman inkom, dan kom een visserman in. Amen. Ik dank je, Heere dierbaar. En ik wil net vanavond voor ik vergeet. Die heel belangrijkste ding. Net, excuse, Jesus eerste, dan in die geest van die Heere. Maar ik wil vanavond sê, die beste en die beste. Ik dank je, Heere, voor jullie gemeente. Amen. Ik dank je, Heere, voor jullie gemeente. Elkeen van jullie dierbaar is jullie so speciaal. En zonder jullie kon ons niet aangaan. Ik wil die Heere eer. God het geweet wie om bij ons te sitten. Nie onder mij te sitten, nie langs mij te sitten. Dat ons die pad saamloop en dat God julle sal sien. Amen. Prijs die Heere. Is daar nog iemand wat een getuie het? Prijs God. Prijs die Heere. Prijs die Heere. Johan, ek wil my lief sister is. My beert ook sê, dit is baie lekker om hier in Waterval te wees. Terwijl allemaal so lekker sing vanavond en ek gewaar die geest van die Heere. Amen. Toe denk, dit is so wonderlik as een volk saam die Heere kan doen. Ek herinner my aan het oude tannekie jare terug, baie groot oude profetes, het altyd jou liedjie gesing. Keep on keeping yes. on. You're sure to win the victory by keep on keeping on. Amen. Je weet in baie daar, dan voel ons daar kom dinge ou so pad langs, die voel, ach Heere, ek weet nie meer nie, maar ek wil vanavond vir Porter wil sê, hou net aan. As ek sien waar het hulle begin, Abriane hulle baie vanavond staan, dan weet ek, is volharding van hierdie twee mense, wat gevoel het, Heere, kom wat wil, maar ons gaan vir die Heere iets doen, en as ek sien die prachtige siele wat vanavond hier sit, wil ek sê, broer, sê ter Selma, dankie dat julle bereidwillig was, om te sê, Heere, ek gaan aanhou. Ek herinner myself aan nou verhaalkie jare terug, van hierdie groot vrou, wat resies gehardloop het, en sy hardloop is die grootste reis wat sy moet hardloop, en terwyl sy op hierdie baan hardloop, toe gooi iemand goue appelkies op hierdie baan, en sy stop om vinnig twee appelkies op te tel, en daai twee appelkies maak, het sy daai resies verloor, die grootste reis van haar lewe, en weet, en ek dink so maklik, stoor die duivel iets ons pad langs, hy gooi net nou iets hier in, en jy voel, o, nou moet ek eerst stilstaan, ek moet nou, ek kan nie nou vinnig genoeg van hierdie ding wegkom nie, ek moet eerst stilstaan, dis waar die vijand jou in die hande kry, en vanavond wil ek vir Porter wil sê, hou aan, kom wat wil, al is die finansies wat in jou pad gegooi word, al is het watse probleem wat in jou pad gegooi word, sê duivel, jy gaan my nie ander kry nie, ek gaan aanhou, keep on keeping on, you're sure to win the victory, by keep on keeping on, en soms op die einde van ons reis, soos nou Paulus sê, die goeie stryd gestryd, en die wedloop voltooi, en voort is my weggebere, die kroon van die wedloop. Van pastoor Marius my woord te bring net soos God het vir jou gee, amen, en wat een groot oore is het dat hy vanavond vir ons die woord kan bring, en ek wil sê vergeet nou van alles by die huis, sê Heere nou is het my tydje, Heere ek koop hierdie tyd uit, never mind wat by die huis aangaan, nou is het my en Godse tyd, en ek wil vanavond vir jou sê ek weet, hoor mooi, ek weet jy gaan anders te uitgaan as het jy ingekom. Amen. Want dis ek om ons naar die huis van die Heere toe kom. Nie om te kyk hoe lyk iemand aangetrek het. Maar dierbarend, dit gaan oor een siel. Want so waar soos ons hier staan vanaan, daar is oordeel na hierdie lewe. Dat ons gereed sal wees. Dat ons die eendag sal sê, Heere, hoekom het ek maar nie daai sondag aan die besluit? En as God vanavond met jou praat, moet nie uitstap en nie die besluit neem nie. Dit kan die laaste besluit wees van jou hele lewe. Amen, pastoor Marius, net so. Weet u dat u as individu is uniek gemaakt voor die Heere, prys die Heere. Hier sit nie een duplikaat nie. Hier sit nie, daar is eintlik op Godse aarde nie een duplikaat, die een van die ander, die elke mens is uniek, besonders gemaakt. Wil jy oomblik net jou, probeer het saam, hy sit jou hand in die lig en sê, Heere, dankie, ek is een unieke wees. U het my uniek gemaakt. Prys die Heere, prys die Heere. Broer en sister,
Ek wil u complimenteren op die prachtige plek. Ek was so aangenaam verras toe ek hierdie gebouw hier langsam sien en ek sien wat u reeds hier verrig het. Pastor Johan, eindelijk kan ek het nie glo nie, hoor, dat dit wat reeds hier gebeur het en dit wat die Here julle toe gelei het en dat julle julle voet in die Jordaan gesit het op so mate dat het so prachtige groot en doelmatige plek gaan wees. Prys die Here. Ek glo die Here gaan julle seën en ons gaan waar ons kan, gaan ons elke moontlike geleentheid soek om u te help en te ondersteun in hierdie projek van u. Ek wil toch vir pastoor Johan en vir sister Selma sê baie dankie, want hulle het altyd die wonderlikste maniere en gesindheid en laat die mens so welkom en thuis voel, maar meer as dit, wanneer hulle daar tussen ons is, het e-sporter, hulle is nie by u nie, by hulle nie, is hulle vir die gemeente wonderlike ambassadeurs, hoor, hulle, jy kan trots voel op die pastoors, maar ek dink jy moet toch net ook die hande uitbrei en sien hulle, sê Here, sien hulle, want hulle is regtig twee, baie spesiale mense, en mag die Here hulle ryklik sien. Ek wil my dank uitspreek vir julle onverpoosde arbeid, en vir allemaal wat hier so ondersteun. Nou, ek gaan nie vanavond vir u probeer preek nie, broer en sister. As u beindruk wil word deur prediking, dan is dit vanavond die verkeerde geleentheid. Ek gaan met u lekker kuier. Kan ek dit maar doen? Ek gaan met u lekker gesels uit my hart oor dit wat eintlik baie naby aan die hart van die Here lê. Daar's twee redes hoekom ek dit doen. Die een rede is, hier is so wonderlike gemaklike atmosfeer, dat ek graag dit wil doen wat die Here wil hê ek moet doen. Die ander rede is, ek so bietjie siek. Ek is regtig so bietjie siek. As die woord af siek in die bediening bestaan het, dan het ek vanavond af siek geboek. Maar nou prys die Here, ek is hier en ek is lus om vir u die woord van die Here te breek, en ek wil dit baie graag doen met oorgawe, soos wat die Here dit op my hart lê. Ek wil toch vanavond sê, die Here weet van alles wat ons doen. Amen. En die Here ken elkeen van ons by die naam. Hy ken my hart. Die Bybel sê, daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie. Alles is openbloot voor die oë van hom met wie ons te doen het, sê die woord van die Here in Hebreërs 4 vers, ek dink 4 vers 14. Maar die waarheid is dat daar is niks wat vir God verborgen is nie. Hy ken ons. Ek dink die beste wat ek gehoor het omtrent dit was toe ou seentjie pak kry by sy ma, en hy sit daar achter en op die kar se sitplek, en hy snik so uit sy hals uit, en sy ma vlieg om, en sy sê vir hom, ek sê vir jou, jy moet nou klaar kry, gaan vir jou weer vat, en hy snik toe, hy sê, Jesus kan hiervan hoor. Nou, Jesus weet wat ons nodig het, hy ken ons nood, hy ken ons bekommernis, hy ken dit wat ons van hom af nodig het. Nou, broer en sister, ek wil met u oor een vers in die Bybel praat, en ek wil waag om vanavond te sê, al sou jy die hele res van die Bybel nalaat, al sou jy die hele res van die Bybel nie ken nie, en jy sou hierdie vers doen, dan het jy verseker die wete dat jy is binne Godse plan en binne Godse wil. Ek weet nie hoeveel van u weet dat die bergpredikasie, Matteus 5, 6 en 7, onthou Matteus 5, 6 en 7, dis die eerste preek van Jesus gewees. En Jesus het in hierdie bergpredikasie, het hy precies uiteengesit hoe hy wil hê een kind van die Here moet leef, en wat hy verwag van een kind van die Here. Maar in die 7e hoofstuk, die 12e vers, gaan hy en hy vat eintlik die hele Bybel saam, het die Bybels by u, blaai saam met my na Matteus 7 vers 12 toe, ek wil het toch vir u lees, want het is so een kostbare skrif. Johan, kan ek maar hierdie watertjie gaan? Ja, voor het baie dank. Matteus 7 vers 12, is net een enkele